Goeiedag en baie welkom hierso by Lewe met Ritme, ons weeklikse oefening saam. Nou ons is hierdie week besig om te praat oor hoe kan ek en jy tot 'n seën wees vir ander mense. En ek wonder of jy al regtig gaan sit en dink het daaroor, nê? Ons dink net, weet jy, ek gaan 'n seën wees, ek gaan maar hallo sê, Kobai sê, liefde gee, drukkie gee, en hoe kan ek regtig tot 'n seën wees? Het jy geweet, ek dink ons kan 'n studie bietjie daarvan gemaak en regtig ernstig bietjie daar praat. Kom ons bestudeer bietjie, hoe kan ek tot 'n seën wees vir mense? Want dis waaroor hierdie oefening gaan, is hoe kan ek welwillendheid aan mense bewys? Hoe kan ek regtig goed doen vir mense? Nou kom ons praat gou oor ons algemene denke van wanneer ek aan ander mense regtig goed doen. Kom ons praat welsyn, kom ons noem dit soos wat dit is, wanneer ek vir minder bevoorregte mense goed doen. Jy sien, want wanneer ek en jy vir ons gesin, ons kinders of geliefdes goed doen, dan gaan ons uit ons pad uit, nê. Ons luister, ons stel belang, ons wil hierdie unieke geskenk vir hulle koop en ons wil dit in hulle, ons wil hulle gesigte sien ophemel. Maar sodra ons kom by minder bevoorregtes en welsyn, wat is die gedagtes, die denke wat ons het? My skoonpa, hy het altyd die spreekwoord, daar sê hy, armoede het nie size nie. En jy kan hom enige grootte hemp gee of enige grootte skoen of baadjie gee, hy gaan hom aanpas. Dan spot hy, sê armoede het nie 'n size nie, hy dra hom maar. Maar dis hoe ons dink, nê. Minder bevoorregte mense moet vat wat hulle kry, moet vat wat ons vir hulle gee. Hulle het niks, so vat dit. So kom ons verander ons hart bietjie. Ons is minder bevoorregte mense en God stuur vir ons sy seun, sy beste. Hy gee nie die oorblyfsels in die hemel nie. Hy gee nie die scrap in die hemel nie, nee. Hy gee nie daai in die stoorkamer wat almal al klaar gebreek het en stukkend is en kom laai dit af op planeet Aarde nie. Hy maak nie die aarde die junk shop van die hemel nie. Hy kom gee vir die aarde sy beste. Nou, ons is hier in ons gemeente besig met miracles. Kersfees gee ons duisende geskenke en kos en klere uit en ons sif dit en ons maak skoon. Ek is altyd verbaas oor wat se geskenke gee mense vir die minder bevoorregtes. Daar's mense wat hulle garage skoon maak en ons kry die junk. Jesus kry die junk. Die armes kry die junk. Kan ek jou vra, as ons hierdie week beplan, wat gaan ons gee en doen in welwillendheid? Kom ons lig die budget 'n bietjie. Kom ons gee vir Jesus iets. Onthou wat Jesus sê, hy wat vir die minste geringste van my 'n glas water gegee het, het dit vir my gegee. Wat se persent sal jy vir Jesus wil gee? Dit maak 'n ander budget, nê? Nee. Kom ons gee die beste. Kom ons kyk hoe kan ons hierdie week, hierdie tyd regtig welwillendheid bewys. Die hart van Jesus. En kom ons kyk of ons die beste kan gee aan mense. En dan op hierdie webtuiste, ons gaan nie daar praat nie, ons gaan nie brag en sê wat het ek gegee, wat het jy gegee nie. Ons gaan dit persoonlik privaat hou. Kom ons kyk of ons met 'n hart van liefde hierdie week, die volgende 2 weke, regtig ons beste vir die minder bevoorregtes kan gee. Dankie daarvoor. Dankie dat jy ons hart hoor, dat ons regtig God se liefde vir mense wil wys. Sterkte daarmee. Sien jou weer.